Vader, ons dankie dat U die Heilige Gees gegee het en gestuur het, sodat ons nie wees, alleen of onkundig van die vreemde is oor wie Christus Jesus is nie. Heilige Gees, en ons wil U nooi om reg hier van die begin vir ons te lei, en dat U waaragtig Jesus nie net in my woorde of waaroor ek gaan praat nie, maar in die gees van wat ons hier kom doen, kom openbaar in ons harte. Mag ons vanaand na hierdie sessie wegstap met 'n nasmaak, 'n hinkering, 'n honger, 'n verlange om nog meer Jesus Christus te kan sien, te beleef en te ervaar, en dat hy elke dag meer en meer 'n werklikheid in ons lewe sal word. Ook van ons ander mense, Ilse, Oberholzer, en dalk is jy wat luister. Vir my belangrik dat ons ook hierdie materiaal van die boek op 'n manier sal weer herverwerk in verskillende formate. En dalk is jy die een op wie daai mandaat en salwing gaan val. Ek dink byvoorbeeld aan 'n kinderboek vir ons klein kindertjies onder 9. Kan ons nie dalk 'n nuwe tipe kinderboek skep met ander tipe prentjies en verhale wat vir ons al die verskillende karaktereienskappe doen, dat ons mense werklik sal fokus op Jesus. Ek sit en dink aan al die kerke, en veral nou, ek dink ons word gebombardeer op sosiale media met soveel verskillende weergawe van boodskappers wat sê en namens God praat, en dis alles wonderlik en reg. Maar die groot verdwaling, en iemand wat nou sou wil preek, eers en dalk nie eers nie, jy sal dit aanhoudend doen om 'n studie te maak van regtig wie Christus Jesus is. Dan sal ons as kerk groei, wat Hebreërs 4 of Efesiërs 4 van praat, tot die volheid van die kennis van Christus Jesus. En dis die doel van hierdie hele seminar of dan kursus wat oor die volgende paar weke gaan gebeur. Dat in al die fasette van Christus Jesus se persoon ons sal groei. Die moeilikheid is ons haak gewoonlik vas by die deel van Christus waarmee ons die meeste kan assosieer en wat dalk die meeste soos ons is, en dan is dit die deel van Jesus waarvan ons hou. Maar daar's ander aspekte van Jesus wat ons moet ontdek. Ek dink byvoorbeeld aan, almal van ons hou van die liefdevolle Jesus, die een wat aan kinders raak, en die melaatses raak, en vrouens raak, wat werklik sy liefde bewys op 'n manier wat ons nie ken nie. Maar ons sien dat Jesus was ook 'n dissiplinêr. Hy het ook ons gedisipel of gedissiplineer. En daar's 'n plek waar Jesus streng was. Daar was 'n plek waar ek dink Jesus was vir mense moeilik. Daarom het 'n klomp mense weggestap, want hulle kon nie langer hierdie Jesus absorbeer vir wie hy werklik is nie. En dis dan die doel van ons saam wees, om Jesus Christus te ontdek. Nou terug na die handleiding, hoofstuk 2, praat oor te wees soos Jesus. Nou onthou julle, ek het groot geword daarmee met 'n liedjie, te wees soos Jesus, en ons het dit gesing en baie keer met 'n groot stuk trane en 'n diep emosie, en ons het dit oor en oor gesing, want almal van ons wil wees soos Jesus. Ons het selfs hierdie bandjies op 'n stadium gedra, to be like Jesus. What would Jesus do? Daar gaan Chantal sit hier agter. Nou, die interessante ding vir my is dat, en ek dink dis wat oor vanaand gaan, is dit eintlik so paradoksaal, dat ons nie soos Jesus kan wees nie. En hoe meer jy probeer om soos Jesus te wees, hoe moeiliker is dit. En hoe meer verwoestend is dit, want hy's God, en daar's soveel polariteit in sy persoon en sy karakter. So, hoe op aarde gaan ek dit regkry om soos Jesus te wees? En dan bly dit hierdie begeerte, want dit is al 'n paradoksale ding, ek wil wees soos Jesus, en daarbey sê ek dat ek is dan nog nie soos hy nie. So dan streef ek na die heeltyd na die onmoontlike, maar daar's die deel van waar ek glo ek is alreeds in die geloof soos Christus Jesus, en dit kan ek alleenlik ontvang as 'n geskenk. En dan soos Paulus wat sê, nogtans het ek nie dit alles ontvang nie, ek strek my uit na wat voor is, want daar's nog 'n deel van hom wat ek nog moet ontvang. Maar ek dink daai gedagte wil ek vanaand vasmaak. Jesus se spiritualiteit, sy denke, sy nugterheid, sy emosionele intelligensie, leefstyl, sy gewoontes, sy verhouding, eweredigheid, sy identiteit is die praktiese ideaal vir 'n gesonde lewe. Wat 'n stelling. En dis uiteindelik hoekom ons dan as predikers sommer net op die radio sal sê, wanneer ou huweliksprobleme het, finansies, moeilikheid het, wel,
Jesus is jou oplossing. Ons sê dit nie net as Christenies nie. Ons sê dit met die oog op dat die manier hoe Jesus leef en handel is waarskynlik dit wat jou of wat jy nodig het in daai spesifieke omstandighede. Wanneer ons praat oor Jesus, dan is hy die perfekte voorbeeld, hy is die perfekte mens. Daarom het God mens geword, die geskrewe reëls van wat mens moes nastreef in die wette van die Ou Testament, het die mens weer verdraai. En daarom het Christus Jesus gekom as die uitdruklike beeld van God, sê Hebreërs 1 vers 3 om vir ons te kom wys. Dit is die wil van God. Baie mense vra die vraag, wat is die wil van God? Wel, die wil van God is Christus Jesus. So, wanneer jy God se wil soek, soek jy Jesus Christus. En hoe meer jy soos Jesus praat, leef, dink, doen, ryk, lyk en op alle vlakke begin soos Jesus word, is jy besig om die wil van God perfek te doen. Jesus is ook die regst leefstandaard. En dis die tema van die boek, as jy sal sien in die buitekant, het ons al die meetinstrumente. Want ons meet onsself gewoonlik volgens ekonomiese standaarde oor wie is die rykste man in die wêreld, wie is die beste atleet. So ons meet onsself gewoonlik aan hierdie mense, maar ons as gelowiges meet onsself na wie Jesus Christus regtig is. En daarom is dit belangrik, as ons nie weet wie hy is nie, het ons nie 'n standaard hoe om onsself te meet nie. Ek is veral bly vir van ons jong mense wat bygekom het, Joshua is van ons jong mense. Ek is bly dat ons jong mense moet moeite doen, want hulle word gebombardeer met inligting. En ek onthou lank terug het ek 'n video gesien van Dozie, ek dink hy's die sekretaris van die EFF, en ek dink op daai stadium was hy 16 jaar oud gewees, en hy het 'n skryfkompetisie gewen, en hy's op Morning Live, en jy kan hier die onskuldige jong kind sien, wat in die kerk groot geword het, wat vertel dat hy gee aan die Here al die eer, en sy vermoed die feit dat hy gewen het, is omdat Jesus hom gehelp het, in die kerk ensovoort. So, heeltemal pragtige jong kind, en dan sien jy vandag 'n vryheidsvegter, wat natuurlik glo dat hy doen dit wat hy vandag doen hy dalk glo in sy hart vir die Here, om die ekonomiese wanbalans in die lewe te probeer regstel. Maar as ons na die manier kyk hoe hy praat, en die gemeenheid hoe baie keer die goed oorkom, en wat het gebeur met hierdie jong man, wat eers op so 'n mooi manier sag en onskuldig was, wat nou 'n beredeneerde vegter geword het van mense se regte. Nou, die pendulum swaai is vir my belangrik, want in my studies en in die boekwerk sal julle ook, en die wat lief is vir geskiedenis, dis interessant dat deur die kerkgeskiedenis sien ons hoe die mensdom beweeg soos 'n pendulum in extreme, en dan weer terug beweeg na die middel toe. En ons kan selfs nou die viruskrisis in daardie lig sien, is dat die mensdom het te materialisties, humanisties, sekulêr geraak. Al hierdie eksterne dinge het vir ons belangrik geraak. Ons leef in tyd, ons het nie meer tyd vir ons gesinne nie. Ons werk al hoe harder, en is al hoe moeiliker, en die onus wat dit op ons plaas raak al hoe moeiliker. En daai pendulum gaan te ver. En nou deur die krisis is dit asof ons weer balans kry. Nou jy moet onthou, in Hebreërs 12, wanneer hy praat oor die geloof in Hebreërs 11, in vers 3 Hebreërs 11 praat hy daarvan dat alles is deur die woord geskape, en die woord hou as te ware die skepping in stand. En as jy daaraan kan dink dat Jesus is soos 'n mediaan, hy is soos 'n universele, kosmiese, geestelike, fisiese mediaan, center, wat alles in plek hou. So dis asof, as jy na die skepping kyk, selfs die skepping wys alles na Christus. Ons het byvoorbeeld gekyk, die hoofstuk wat handel oor Jesus se humor, dan sien ons daai speelsheid in die natuur, wanneer dolfyne speel en skater lag met die klank wat hulle so in die see maak. En ons sien iets van daai speelsheid in Christus. Nou in jou persoonlikheid, as jy nie die hele tyd suur is en bekleierig is, dan het jy uit die aard van die saak, is jy weer met jou pendulum te ver. En dan moet jy terugkom na die mediaan van Christus Jesus. En daarom is Christus die hele tyd die middelpunt. Onthou my studies toe ek met my meestersgraad besig was, en dit gehandel oor die landbou, was daar 'n hele paar keer waar jy moet besef, in enige studieveld, hoe verder jy in daai veld of aspek studeer, dan dit voel soos 'n rabbit hole, en hoe dieper jy in daai ding ingaan, vir jou goeieste, ek gaan nou nog 3 boeke moet skryf net oor hierdie probleem.
En dan elke keer wanneer ek net so 'n bietjie gaan stil raak het en net weer begin fokus het op Jesus, is dit asof al daai moeilik en kompleksiteit net weer eenvoudig geraak het en ek kon net weer visualiseer, weer my fokus kry en kyk hoe gaan ons by oplossings uitkom. En ek dink dis presies wat ons probeer doen wanneer jy 'n motor op die pad hou, is jy hou jou oog tog op die pad, nê, en dan maak jy klein korreksies om die voertuig op die pad te hou. Nou, ek is baie lief vir Rabbi Zachariah en hy praat van die Judea Bybelse wêreldbeskouing, die Judeo worldview, Christian worldview. En hier is baie kosbaar, want jy ken nou dat hy is veral in die debat met ouens wat agnosties is, wat nie glo nie, die ateïste van ons tyd. En dan sê hy wat die Christelike geloof anders maak as enige ander geloof, is hierdie 3 beginsels. Die feit dat ons na God se beeld geskape is, en ons is nie diere en ons word nie soos diere behandel nie en ons behandel nie ander mense soos diere nie. Hy sê dit is die grootste geskenk wat die Christendom nog ooit vir die wêreld gegee het. Tweedens is dat die politieke afstand van mag wat Jesus duidelik toon. Hy wil nie die posisies van gesag van regering of enige gesagsposisie in enige raad of in 'n posisie wees. En daarom was hy nie deel van die Sanhedrin, die skrifgeleerdes, die fariseërs. Hy was nie deel van enige van daai komitees of posisies in die samelewing. Hy's 'n gewone ambagsman. En dan wys hy vir ons ook die hele tyd dat hy nie nodig het om homself te organiseer in 'n politieke party en dat jy nou al vir die inklusiewe eksklusiewe groepering het. Jesus wys die hele tyd dat hy bly dis of een kant van hierdie politieke beklei. So ons het in ons Christen forum rondom sakeleiers en veral in die landbou het ons begin praat van 'n woord non-partisan, en as jy dink aan Billy Graham is 'n baie goeie voorbeeld dat hy het homself die hele tyd gedistansieer en uiteindelik het hy die stem van ewewigtigheid en nugterheid geword vir verskeie presidente oor verskillende politieke eras, of dit nou die Republikeine was of die Demokrate. Derdens is die geregtigheid van swakkes en die armoede kwessie. Dis definitief nog altyd die fokus van Christus Jesus gewees, baie duidelik in sy bediening. Ek skryf in Engels eendag op 'n website die volgende: The ultimate test of any religion and ideology or worldview is the benefit it brings to the poor, the marginalized and the oppressed. Ons kan nie 'n geloof wees, 'n Christen geloof wees, as ons nie armoede baie ernstig opneem. En daarom behoort ons op die voorste linie te wees. Ons behoort die voorste vegters te wees, die kerk, om armoede op te los en oplossings te kry wat sustainably, volhoubaar armoede oplos. En dis dan ook deel van my persoonlike fokus, is om te kyk na gemeenskapsontwikkeling en hoe jy in 'n dorp, 'n gemeenskap mobiliseer om dit reg te kry. Die volgende kwessie is vir my ook baie belangrik, en dit is wat Christus Jesus anders maak, en Billy Graham het veral hieroor baie gepraat, en dit is die geestelike verdorwenheid van die mens. Ons is uiteindelik sondaars, en ons is buite verhouding, ons is nie ingeskakel in hierdie standaard, hierdie universele, kosmiese lewensstandaard, wat selfs op molekulêre vlak die wese van die lewe is nie, en ons het daai koneksie verloor, en dit is sondigheid. Nou, julle sal dit in die notas lees, ek al aan Robert Howard, of sê mens Maurer, hy was die president van die American Psychology afdeling, en dit is interessant, hy was sy hele lewe lank was hy agnostiek gewees, hy het nie in God geglo nie, en aan die einde van sy lewe skryf hy die volgende, waar hy praat daaroor dat sielkundiges plak eintlik maar net plakkers, want ons deel nie in die sielkunde met hierdie sondigheid van die mens, hierdie feit dat daar in ons 'n geneigtheid is om selfsugtig, jaloers, eie geregtig, lui, kwaad, wraak te neem ensovoorts. Daai aspekte van die sondigheid van die mens is universeel vir elke etniese groep, en daarom het ons nodig om 'n nuwe standaard te kry. Ek is baie lief vir hierdie poem wat Anna Russell skryf. Hy sê, at 3 I had a feeling of ambivalence towards my brothers, and so it follows naturally that I poison all my lovers. But now I'm happy I've learned this lesson that is taught that everything I do that's wrong is someone else's fault. Pragtig verduidelik van hierdie kwessie van sondigheid wat ons mee sukkel, van Adam en Eva uit. Nee, dit was hy het vir my gesê ek moet dit eet. Nou, hier is 'n groot stelling.
wat sou Jesus doen of wees soos Jesus is op 'n verkeerde aanname gegrond. Die menslike natuur het nie die vermoë om soos Jesus te wees nie. Ons het die potensiaal, want ons is in God se beeld geskape, maar as gevolg van sonde het ons daai potensiaal verloor. En daarom maak jy die stelling, onderstreep dit, ons mandaat, dit wat jy vanaand saam met my kom doen, is om naby Jesus te lewe. En naby beteken, jy moet tyd in die woord spandeer, omdat die woord het vlees geword. En dan praat hy in Johannes 3, dat hy sê ons moet weergebore word uit water en in die gees, en dan praat hy ook daarvan hierdie kombinasie, nie? Daar's 'n geeskombinasie en daar's 'n woordkombinasie. Met ander woorde, ons tyd met die woord, wat kennis is, ons lees die woord, maar ons ervaringe van die Heilige Gees wat Jesus openbaar, dis daardie nabyheid wat ons behoort te leef elke dag, want dis soos ek Sondag gepreek het, is dat jy moet jou punt van jou pen rus op die liniaal. Nou, net so met ek en jy wat hy sê in Johannes 15, that we abide in the vine, ons lewe in Christus, en dis om in Christus Jesus te leef, heeltyd, wat sê die woord? Met ander woorde, as ek in 'n krisis is, moenie dink nie, wat sê die woord? Wanneer ek 'n kwessie moet hanteer, moenie nou eers daaroor dink en redeneer nie opinies van mense vra nie, maak jou Bybel oop, Here, wat sê jy vir my? Dit begin 'n manier raak van leef, dat ek prakties, fisies, elke liewe besluit wat ek neem, elkes wat ek doen, alles wat ek sê, weeg, is ek in Christus Jesus. En as jy natuurlik nou Johannes 15 sou bestudeer, daar's 'n hele preek net in daai gedeelte, en hy praat van, as jy in my bly, sê vir my lief wees, liefde te doen met die fokus van my hart. Jy kan gou-gou sien wanneer mense se fokus op ander goed begin. Ek kan dit optel. Ek meen net soos wat 'n man of 'n vrou kan agterkom dat hulle maat dis nie op hulle ingefokus nie. So kan ons agterkom of mense werklik gefokus is met hulle hart, of hulle die Here werklik liefhet. Tweede ding, jy sal my opdragte uitvoer. So daar kom die beginsel van, hoe kan jy so opdragte uitvoer as jy nie tyd in die woord spandeer en uiteindelik daai woord lewendig maak sodat jy dit kan gaan uitvoer nie. Dan as ons kom by hierdie eenheid, dis my nogal belangrik, dat ons eenheid met God, wanneer ons dan ook in die kerk kom, dis hoekom ons probeer het om hierdie fokus te hê, is dat ons wil graag, in alles wat ons doen, of dit dan lofprysing, gebed, Bybelskool, dit wat ons hier doen, behoort uiteindelik Jesus gerig te wees. En julle sal sien in die notas, het ek al die skrifte hier, en ek het gekyk wat se bladsy ek is, bladsy 23, praat ek daarvan, van al die skrifte wat in die Nuwe Testament 'n apostoliese sending was. Met ander woorde, jy vir 'n apostel se vra, wat is die uitkoms of die einddoel van alle bediening? Christus Jesus. Dis baie, baie duidelik. Nou, baie mense probeer om hulle Jesus op mense af te druk, in plaas daarvan om die afdruk van Jesus wat alreeds in hulle is, te ontgin. Nou, ek onthou baie van julle wat my ken weet, dis 'n ou storie wat ek al lankal vertel, waar die Here my eendag dit gewys het, waar mense hierdie sendelingpaar in hulle huis gehad het, wat hulle nou gedink het vir hulle sou kom help, en hulle het gesê het, sjoeg, dit was die moeilikste tyd van hulle lewe, hulle weet nie of hulle gered is nie, want as hulle hierdie TV-program kyk, dan is dit verkeerd, as hulle die kinders so aanpraat, is dit verkeerd, die man het pyp gerook, so hy is heeltemal verkeerd, en weet, en na die tyd is hierdie mense weg, en hulle twee baie kosbare mense wees gelaat, want hierdie mense was nog steeds nie seker van hulle kindskap in God nie, as gevolg van godsdienst, van reëls en regulasies. Is daai reëls en regulasies belangrik? Ja, maar dit kom eers na Christus, en jy moet eers 'n werklike openbaring hê van Christus Jesus, en hy sal jou lei in die stappe en die reëls wat jy gaan moet nakom. So hierdie beginsel van om Christus Jesus en myself raak te sien, is 'n groot stuk geheimenis. Ek onthou Mike Wood het die ding vir my geleer, om Jesus in mekaar te begin raak sien. En dink maar net gou, in huwelike, wanneer ons is maar so geneig, veral nou in hierdie vakansie, of hierdie, ek wil sê vakansie, die lockdown tyd, dat ons is nou meer mekaar se oë en sovoorts, en dan sien ons mekaar se foute vinniger, en ons wil dit uitwys, of dit frustreer ons, want jy kry nie die hulp wat jy wou gehad het nie, of jy kry nie wat jy wou gehad het nie, en uiteindelik lei tot frustrasie. Maar as ons Christus in mekaar sal sien, nou jy kan nie Christus in iemand anders sien, totdat jy nie eers Christus in jouself kan raak sien. En hierdie is 'n groot ding vir baie mense, is om Jesus te kan raak sien. Jy kan gaan kyk in Filemon 6, Filemon het 1 hoofstuk, en dan sê Filemon 6, that the communication of my faith
will become more effective by the acknowledgement of every good work of God in my life. En dis presies wat moet gebeur, is dat jy moet deur jou gebedstyd, deur jou tyd met die Here, begin jy bewus raak van Christus in jou. Jy begin agterkom van die goed wat jy op geen manier self sou kon gedoen het nie, as Jesus jou nie gehelp het nie. Daai genade van Christus in jou lewe, is uiteindelik hoe Christus besig is om sy identiteit in jou te vorm. Ja, ons praat verder oor weer die einddoel wat die Here het, en dan in bladsy 25 wil ek net weer dit benadruk, hoe belangrik dit is vir die volheid van die Heilige Gees. Ons gaan oor dit praat, maar dit is so belangrik dat ons sal gevul word met die Heilige Gees. Chantal het Sondag ook daarvan gepraat, van die vers in Efesiërs 4, ek dink vers 18 en vers 19, hy sê, word vervul met die Heilige Gees, moet nie dronk word van wyn nie. Nou as ek gevul is met die Heilige Gees, is ek gevul met die Gees, die teenwoordigheid van Christus Jesus. En weet jy, julle sal my saamstem, dat jy kan hoor wanneer iemand praat of iets deel, en jy sal dit self sien as jy vandag na ouens se preke luister, jy kan hoor, daar's 'n sekere nuance, daar's 'n sekere invalshoek, 'n selfloosheid, 'n nederigheid, 'n eerlike authenticness, wat kom met mense wat werklik vanuit Christus se identiteit optree en bedien. Dis vir my net baie keer hartseer dat jy sien dit wanneer jy van hierdie groot televisiesprekers, en dink jy, goeie, dit is so arrogant, dis so trots, dit gaan so oor jouself, daar's soveel eie waan, daar's soveel, en dink jy, ons mis hier vir Jesus, en dit bring my dan by vanaand se grootste klimaks, oor te wees soos Jesus. Die enigste rede hoekom jy nie soos Jesus is nie, is self wat in die pad staan. So Matteus 16:24 sê, soek, of wanneer jy my wil volg, moet jy jouself verloon en jou kruis opneem en Jesus volg. Hoe meer ek sterf en Jan in sy maniere neerlê, dis dan wanneer Christus in my kan opstaan. Daar kan nie 'n opstanding wees tot daar nie 'n sterwe is nie. Daarom sterwe ons daagliks, sterf in ons eie ambisies, ons eie vooropgestelde idees, die goed wat ons wil hê, ons begeertes, ons krone, ons aansien, ons posisies, die dank wat ons van mense wil hê, die erkenning wat ons vir mense wil hê. Ons sterf daagliks in al daai menslike selfsug. En die oomblik as ons vir dit sterf, ons dit nie ken nie, en ons het letterlik van onsself distansieer en sê, ek ken nie daai ou nie, ek wil nie hy wees nie, ek leef nie meer nie. Dit is daai oomblik waar Christus deur die Heilige Gees Jesus in jou projekteer, of in Christus in jou laat opstaan. En dis uiteindelik wat vir ons almal die reis is, wat ons vir die volgende paar weke, en ons leef dit elke dag, nee, dis nie iets wat nou gebeur nie, vir die wat al lank met die Here weet, lank met die Here pad stap, sal vir jou sê, that a life for journey with Christ is a journey of self-denial. Show me the measure of your self-denial, and I'll see the revelation of Jesus Christ in your life. To the measure that you are willing to die to self is the measure that Christ will be revealed in you. This is the great mystery, dat is in onsself sterf, en wanneer ons onsself verloor. En julle kan dit gaan sien, as jy jou lewe wil vind, sê die skrif, moet jy dit verloor. As jy mense wil lei, voor wil loop, moet jy mense dien. As jy meer wil hê, moet jy meer weggee. As jy meer aansien wil verkry, moet jy meer onopvallend wees. As jy wil vry wees, moet jy ander vry maak. As jy wil oorlog maak, moet jy eerder vrede maak. Alles paradoksal in die koninkryk van God boodskap, maar veral in die lewe van Christus, dat om soos Jesus te wees, is om 'n lewe van selfverloning en selfoorgee en oorgawe, the surrendering of self, gebeur, glo my, die hele tyd, en julle kan vir my 7 uitroeptekentjies gee as jy met my saamstem. Dis die kern van die hele ding. Nou, as jy verder gaan kyk in bladsy 26, dan kom Paulus en hy som in daai 4 versies. Nou, ek wil jou sommer huiswerk gee, en dis vanaand se huiswerk. So gaan vat daai 4 versies, 1 Korintiërs 4 vers 10, 2 Korintiërs 4, 2 Korintiërs 6, 2 Korintiërs 11. En ek noem gewoonlik hierdie die apostoliese lewenstyl, en ons kan dit anders stel, die Jesus lewenstyl. En Paulus som dit net eintlik op, wanneer hy sy reis, en veral nou, onthou, ons sit in 'n geweldige krisis op die oomblik in ons land en in die wêreld.
En as jy hierdie 4 gedeeltes gaan lees, dan gaan jy agterkom dat hierdie Jesus lewe om soos Jesus te wees. Ons wil ons almal soos Jesus wees om die wonderwerke wat hy doen. Wees gesond en dan is almal net gesond. Ons hou van daai deel van om soos Jesus te wees, maar wanneer dit gaan oor selfverloning en selfkruisiging en jouself leegmaak en gee, ons hou nie so lekker daarvan nie. So hier kom Paulus en hy vertel hoe die Jesus lewe hom gehelp het om in moeilike omstandighede anders te leef. Hy sê wanneer ek uitgeskel word, dan seën ek mense. Ek verdra my vervolging, ek troos wanneer ek belaster word. Ek is geduldig, ek leef in sy geregtigheid, deur reinheid, deur kennis, lankmoedigheid, deur die Heilige Gees, kenmerk NB, deur die Heilige Gees, die opregte liefde, deur die woord van waarheid, deur die krag van God, deur die wapenrusting van geregtigheid. So pragtige antwoorde wat ons uit daai 4 hoofstukke gaan kry. So gaan lees dit gerus in jou eie tyd en ek wil hê vir huiswerk is om self na dit te gaan kyk. Wat kan ek nou vir my uit hierdie 4 gedeeltes uithaal, want onthou elkeen van ons is op 'n verskillende area in ons lewe op 'n plek, en wat uit hierdie lewenstyl voorbeeld van Paulus, een van Jesus se disippels wat hierdie nuwe lewe in Christus leef, hoe kan ons, wat staan daar uit as 'n plan of 'n aksie of 'n openbaring wat jou gaan help in jou krisis? En ek gaan net vir jou 'n leidraad gee, dit gaan wees in die teenoorgestelde rigting, teenoorgestelde gees van wat jy dink, want dis hoe God se koninkryk werk, die onderste bo koninkryk. So gaan kyk na daai gedeeltes, en dan gaan ek afsluit, hoe om te wees soos Jesus, hoe kan ek wees soos Jesus, en jy kan dit onderstreep in bladsy 27, jy moet hom ontvang, jy moet hom ontvang, jy kan hom nie wees nie, jy kan hom nie werk nie, jy kan hom nie aansit nie, jy kan hom nie probeer pretend nie, glo my, mense sien dit dwars deur jou, dit is wanneer jy Christus Jesus ontvang. So, daar gebeur weer 'n ruiltransaksie. Ek gee my stukkend, my onwaardigheid, my stukkende identiteit, al my probeerslae, en ek gee dit vir die Here in die geloof, en iewers is daar 'n wagtyd, 'n stilte, waar ek dan sê, Here, ek ontvang Christus. En nou gaan jy dalk verstaan wanneer baie evangeliste gesê het, wil jy nie Jesus in jou hart aanneem nie. Dis eintlik wat hulle bedoel het, ontvang Christus Jesus. Dis wat jy moet ontvang. So Sanet, ek sien jy sê, gee asseblief weer die verse, so daai versies waarvan ek gepraat het, is in bladsy 26. Ja, sy Jan Hendrik het hom nou daar vir jou geplaas. So gaan kyk weer, gaan lees deur daai 4 skrifgedeeltes en ontdek die Jesus roete, die Jesus lewenstyl wat dalk vir jou relevant is in jou situasie. Maar terug na die punt, hoe ontvang ek? Ek ontvang in die geloof. Nou julle, ek kan dit op my mooiste manier verduidelik, maar hoe God dit doen, is iets mysterieus. Ons moet soek, dalk is dit iewers wanneer jy net stil gaan wees. Ek onthou hoe ek menigte kere, en ek onthou een spesifieke aand daar in Citrusdal in ons voorhuis, het ek myself onder 'n kombers gaan toemaak en ek het so gaan lê op die mat. Daai mat het my later so gekrap en ek het net daar gelê en gesê vir Here, vanaand wil ek Jan Oosthuizen werklik begrawe. Ek hou nie van hierdie ou nie. Daar's heeltemal te veel ego en arrogansie en te veel vir myself en ek wil die lig op my hê en ek wil so graag gesien word en ek worstel met my eie identiteit en ek voel nie goed genoeg nie en Here help my, en uiteindelik het die Heilige Gees my net bedien en sê, wat maak jy daar? Staan op! En ja, ek het maar opgestaan en die kombers afgegooi, nie eintlik gevoel dat iets anders gebeur nie, maar tog iewers in daai gebed, in daai soeke waar ek myself vir die Here gegee het, kan ander mense gewoonlik getuig dat hulle Christus in jou begin raak sien, want onthou, ons kan nie Christus werk nie, ons kan hom nie probeer wees nie, ons ontvang hom in die geloof en hy werk, die Heilige Gees werk as te ware Christus deur jou. Nou 'n goeie voorbeeld daarvan is, julle sal dit lees as julle in hierdie hoofstuk lees, maar almal haak gewoonlik vas in Romeine 7, waar hy sê, dit wat ons wil doen, doen ons nie, en dit wat ons nie wil doen, nie doen ons. Nou, ek sê altyd, daai is 'n verduideliking van my ou lewe in Christus Jesus. My nuwe lewe in Christus is, en julle sal met my saamstem. Sê maar, ek wil nie iemand vergewe nie. Ek wil regtig nie, ek is kwaad. En die oomblik as jy na die Heilige Gees luister en die Here sê, gaan maak reg, dan gaan jy,
En vir jouself kom kry, wanneer jy by daai persoon is, dan vergewe jy, en dan wil jy amper soos ek baie sê, jong, vandag koop ek die tyd. Ek het nie geweet, ek wil nie die ou vergewe nie. Ek sê goed wat ek nie eens uitgedink het nie. So vertel iemand vir my, hoe hy ook eendag iemand by hom gekom het met 'n klomp moeilike vrae, en eers gesê, Here, ek het nie antwoorde nie, volgende sê vir maar, ek gaan nou net praat, en hy sê later het hy soveel goed gesê, dat hy eintlik na homself moes luister, want hy het geweet, dit kom nie uit homself uit nie. Ja, dit is hoe ons is soos Jesus. Hy is Jesus in ons, en ons kan dit nie beheer nie, ons kan dit nie vasvang nie. Hy doen dit deur ons. Iewers is daar al die goed ek vanaand gesê het, daar's 'n selfsterf, daar's 'n selfverloning, maar daar's hierdie oomblik, hierdie wonderwerk, Heilige Gees oomblikke, waar Christus deur jou demonstreer, waar jy self verbaas is. Jy wil nie eintlik vir iemand gee nie, en voor jy dit doen, dan doen jy, en jy gee, en jy help mense. So, dit is hoe Christus deur ons wil lewe. So, baie dankie dat jy na my geluister het. Ek wil graag so 'n bietjie van julle af hoor. 'n Paar ouens het nou net so hallo gesê. Ek het sien hoeveel ons is 48 mense op, so 'n hele klomp van julle is op. Julle kan asseblief die video like, en ons gaan wel, as hy klaar is, gaan ons die video so 'n bietjie edit, en die preekgedeelte gaan ons by mekaar sit, sodat julle dit sal kan weer kan luister, of as jy nie dit ontvang het nie, gaan jy na dit kan luister. So, werk jy die hoofstuk wat ons nou besig is, ons gaan natuurlik ook weer aan die volgende hoofstuk begin werk vir volgende week, maar die huiswerk is soos ek gesê het. Maar kom ek hoor van julle kant af enige vrae wat julle wil vra om wat ek kan beantwoord. Okay, nie almal te gelyke tyd nie, julle kan nou dink, of sommer net iemand wat net wil getuig, of iets vinnig wil sê daaroor, of 'n skrif wil byvoeg, julle is baie welkom. Ons wil graag, voordat ons klaarmaak, wil ons vir julle tyd gee om te kan deel en te kan saampraat. Dankie Jan Hendrik, kan godsdiens my soos Jesus maak? 'n Baie swak replika. Nee, hy kan nie. Godsdiens het eenvoudig nie die krag nie. En dis die probleem, is dat godsdiens gee vir jou die resep, en hoe meer jy die resep probeer doen, is dit soos 'n akteur wat dit probeer act, maar it's bad acting, it just doesn't work. Dis Christus wat in my van binnekant af na buite leef, en dit gebeur alleenlik deur innerlike hartgehoorsaamheid, wanneer ek die Here gehoorsaam van binne af, en hy Christus in my leef. Dankie Willie, 'n groot nee daarso. Alright, nog iemand wat iets wil vra? Te wees soos Jesus. Dink gou aan ons jong mense, ons kinders, en dink ook, hoekom is ons nie soos Jesus nie? Ons weet hierdie goed. Ek het vanaand niks gesê nie, niks niets dalk nie, niks gesê nie, ek het niks niets gesê nie. Hoekom worstel ons om nie soos Jesus te wees nie? Iemand wil iets vra? Kom. Wina sê godsdienst is 'n stopgees, en dit bring nie lewe nie. Ja, dit sê vir jy moet stop, maar dit sê nie vir jou hoe nie. Dit werk nie die krag in jou nie. Annemarie sê dit is 'n goeie vraag, nê? Graham sê trots, maar kom, ek gaan nie die vraag beantwoord nie. Kom, help my gou. As ons weet ons moet wees soos Jesus, hoekom is ons nie? So kom ons hoor 'n bietjie wat antwoord julle. Ek stem natuurlik heeltemal saam met Graham. Trots is verseker definitief een van die groot kwessies. Ons wil nie onsself neerlê nie, ons is te trots. Ons is te bang vir wat mense gaan sê. Ons is bang om aansien te verloor. Ons is bang om stupid te lyk. So daai is 'n groot een. Annemarie sê dit so mooi, as hy in ons werk is kennis van Jesus genoeg om te verander. Jan, ons gaan nou daai ding verander. Ons gaan hom aanspreek, maar kom ons hoor gou van julle. Wat volgens julle is een van die redes hoekom ons nie soos Jesus is nie. As alles wat ek vanaand gesê het waar is, hoekom is ons nie altyd 100% soos hy nie? Ek weet ons kry dit reg, soos daai pendulum. Ek is soms soos Jesus. Ek wil waag om te sê die meeste van die tyd, maar dit is nie so nie. Chantal sit hier agter en sy sal sê, ja. Maar hoekom mis ons daai oomblikke? Jacqueline sê baie belangrik wat Jacqueline sê, net Jesus kan jou verander. Ek hou van dit.
Jy kan iewers 'n merkie maak. Ek kan nie myself verander nie. Hoe vinniger jy dit kan skryf dit daar iewers in jou boek. Probeer hou sommer nou dadelik op, want die pogings om self te probeer verander, julle glo my vandag, baie trane, baie hartseer, it doesn't work. It has the sweat stink van vlees. Ons kan nie onsself verander nie, dis Christus wat dit doen. Dan sê Adel, Jan, as jy sê ons moet Jesus ontvang, my ervaring is dat sy liefde daagliks ontvang. Openbaring van hoe sy liefde bewys elke dag is dit nie wat die verandering bring nie. Amen, Adel. Stem definitief saam. Onthou Jesus, liefde, geloof is metafoor. As jy wil weet wat is geloof? Jesus is geloof, Jesus is liefde. So, om te fokus op God se liefde vir my, dit sê Efesiërs 3, baie mooi, dat ons sal die hoogte, die diepte, die wyte van God se liefde sal ken. Die probleem met liefde is, die meeste van ons ken dit as 'n woord, en nie as 'n ervaring nie. And it's the goodness of God that leads us to repentance. Chantal hier agter my sê, it's the goodness of God that leads us to repentance. Dis daai goedheid van die Here. Goed, dan sien ek, Willie sê, ons is nie soos Jesus nie, omdat ons self probeer om soos hy te wees, ja, ons het dit gesê, ons moet in die gees wandel, en ek dink daar is ook 'n sleutel. Onthou, Galasiërs 5, vers 16 sê dit ook so mooi, hy sê ons, die wat in die gees wandel, sal nie die begeerlikhede van die vlees volbring nie. So, die hele konsep van geeswandel is ook 'n groot sleutel van die Jesus lewe. Johan sê, die sondige natuur, die ego, natuurlik, dit is soos 'n ding wat ons altyd aftrek, die swaartekrag van sonde, trek ons elke dag af. Amanda sê, ek dink dit is trots in die eie ek, en ons is soms bang om dit wat bekend is te laat gaan en die onbekende aan te trek. Ja, amen, Amanda, ek stem definitief saam. Dis 'n groot een. En dan sê Marina, ons het nie genoeg kennis om met iemand te antwoord nie. En ek dink dit is die doel ook hier, dat, en ek moet sê, dit is iets wat my uitgedaag het. Hoe meer ek Jesus en kennis is net die woord begin bestudeer het, oor wie Jesus is, en dan die Heilige Gees die woord lewendig maak, het ek aspekte van Jesus begin sien wat nog nie in my is nie. En kon ek in die geloof vir die Here sê, Here, hierdie aspek van Christus. En julle gaan dit deur die kursus, gaan julle dit self beleef, is dat daar's fasette van Jesus se karakter wat nog nie in ons is nie. Wat ons dieselfde bekering en geskenkproses weer herhaal om te sê, Here, help my, ek gee vir U my swakheid, gee vir my U sterkte. Jesus kan net verander my as hy die Here is, en dis belangrik wat Jan Hendrik daar sê, dit is beteken, hy is die Here, beteken lordship, nee? Ek onderwerp alles aan hom, ek neem nie 'n besluit, ek doen nie iets as die Here dit nie vir my sê nie. Dina sê, die sondige natuur val dikwels my knie stik en soms skaam vir myself daaroor. Ja, dis almal van ons, niemand van ons is daar uitgesluit nie. Melisande, ongehoorsaamheid, julle kan daai een hoofletters, amen. Eintlik, ons kan hom eintlik alles opsom na een ding. Hoekom is ons nie soos Jesus nie? Ons is nie gehoorsaam nie. Dit is 'n groot een daai. Kaal, iewers in die sessie het jy verwys na Jesus se hart rondom armoede. Hoe tackle 'n kerk dit prakties? Ons gaan dit nou 'n bietjie beantwoord, Kaal. Dan Annelies sê, ons is so gewoond aan die wêreld se manier van doen. Ja, daai is 'n groot een. En dis hoekom Hebreërs, nie Hebreërs nie, ja, dit is Hebreërs. Nee, ek jok. Dan kan ek onthou nie, Romeine 12, daar is hy. Romeine 12 vers 1 en 2 praat van getting your mind renewed with the word of God. So weer en so meer die woord bestudeer, kom jy sy koninkryk manier agter. En dan die ewige, Bybel sê, the life is eternal, that we might know him. Vina, die surrender van self. Louis sê, ons arrogansie maak ons blind, definitief, Louis, daar is 'n definitief ene. Elna, ons spandeer nie genoeg tyd in die woord nie. En ek kan nie dit meer benadruk nie, dat ek net gou hierdie stelling maak. Die Heilige Gees is soos vuur, maar hy kan nie vuur wees as daar nie hout is om te verbrand nie. Die woord is die substance en die Heilige Gees is die lewe. So there cannot be life if there's not substance. So you need the word that is breathed by the Holy Spirit to bring new life. So jy het baie tyd in die woord nodig om die woord te bestudeer en dan het die Heilige Gees iets om lewendig te maak in jou.
Mariaan, ons verstaan nie regtig wat dit beteken om die eie ek neer te lê nie. Dis verseker so, Libanet sê dit kos 'n prys en ons is nie altyd gewillig om dit te betaal nie. Ek dink al julle antwoorde is verseker reg. So ek gaan En jou mind kan nie renew word nie, as jy nie in die woord is. Ja, Chantal sê net, as jy nie in die woord is nie, het jy niks om jou mind mee te renew nie, né? So die woord renew ons mind. So ek wil, is daar nie nog iemand antwoorde gee nie? Annemarie sê, more of God, less of me. Kan ek miskien net daai stelling, Annemarie, kom uit Johannes 3 vers 30. En hierdie is nogal vir my belangrik. Ons keer altyd daai versie om, waar hy sê ons moet minder word en hy moet meer word. Maar as jy die gedeelte gaan lees in sy konteks, dan sê hy moet meer word en ek minder. En ek het agtergekom, hoe harder ek werk om myself minder te maak, hoe meer is ek met myself besig. So lofprysing, danksegging, soos Adele gesê het, ek ontvang God se liefde en ek is in oor sy liefde, ek sing oor sy liefde, ek juig oor sy goedheid en sy guns oor my lewe. Hoe meer ek met God besig raak en hy meer word, deel hy met self. So daai is 'n baie belangrike punt. Goed, ek gaan Jan Hendrik se punt behandel. Kan kennis genoeg wees? Of kan ek Christus in kennis ontvang? Ek glo dat kennis, soos wat Schaeffer en 'n klomp teoloë het hieroor geskryf, Thomas van Aquinas het die groot teologiese werke, wat een van die eerste groot teologiese werke was na Paulus, het met hierdie ding geworstel, kennis versus gees of ervaring. En in my boek oor die Heilige Gees het ek daai twee baie pertinent bymekaar gesit. Ons het kennis nodig, hierdie boek, hierdie kursus is 'n vorm van kennis, van leer en lees, maar die Heilige Gees moet daai goed ervaring maak. En uiteindelik gaan al die kennis my nie help as ek daai kennis nie gaan toepas nie. So dit's in die gehoorsaamheid van dit wat ek van Jesus ontdek, wat ek nou moet gaan leef. En onthou, dis waar Jesus gesê het dat die man wat sy huis gebou het op die rots, is die een wat die woord gehoor het en dit toe gaan doen het. En jy kan dit fisies sien. Ek het nou die dag mense ontmoet van Zimbabwe, sendelinge daar, Gerard en ek kan nou nie sy vrou se naam onthou nie. Kosbare mense, alles verkoop, vir die Here daar gaan werk en hulle lewe gaan uitgiet. En jy sien, ons het so wonderlike tyd gehad, hulle dankbaarheid, hulle nederigheid. Jy sien so Jesus in soveel aspekte van hulle lewe. Was wonderlik om saam te wees. Maar dit kos 'n prys en hulle is besig om daai prys te betaal. En dan die vraag wat Karl gevra het oor armoede en hoe die kerk daarin kan help. Dis vir my persoonlik, maar dis 'n topic vir 'n ander aand. En ons gaan in die kursus, julle sien, is daar 'n hele hoofstuk wat ons net oor armoede gaan praat. Maar laat ek net dit sê. Die wêreld probeer armoede oplos en hy val die hele tyd. Daar is nie 'n kontinent in die wêreld wat meer finansiële hulp gekry het as Afrika nie, en Afrika is nog wesenlik arm. En dis omdat die kerk nie die agenda van armoede dryf nie. En die probleem is, jy gooi nie geld na armoede en los dit op nie. Armoede is 'n inherente menslike probleem. As jy in Uganda kom, sal selfs die Ugandese vir jou sê, it's a mindset. En mense moet inherent van hulle denke, hulle gedrag, hulle lewenstyl verander en daar's 'n ontwikkelingsproses. En ons wil te vinnig geld gee en help en nie die ontwikkelingsproses van disippelskap met die betrokke persoon uitstap waarin hy opgroei in volwassenheid om self met geld te werk, self 'n groter land te kan boer, meer verantwoordelikheid hê nie. So die Bybel maak dit baie duidelik dat wees getrou in die min en jy sal baie ontvang. So ons as kerk is baie keer maak die foute dat ons wil geskenke op Kersfees gee, ons wil geld gee vir die armes, selfs nou, ons wil net so vinnig gou help, maar die regte manier om arme mense te help is vriendskap. Dit beteken 'n padstap saam, daai persoon kan dat opgroei. En dan 'n baie wesenlike besluit of rede hoekom die kerk die armoede agenda moet dryf, is ons is nie ryk en help die armes nie. Ons is arm, daarom kan ons arme mense help. So baie van die probleme wat ons het in die wêreld is dat is ryk mense wat arme mense probeer help en hulle probeer arme mense help op 'n ryk manier. Maar hoe jy arm mense help is Jesus het wat ryk was, arm geword, onder ons kom woon en dan uit die proses met ons uitgestap. En daarin is daar 'n stuk geheimenis van hoe ons in dorpe en samelewings kan begin opgroei. Ek wil tog ten afsluiting vanaand sommer net vir julle inligting gee. Ons is besig met ander forums waar die Here ons guns gegee het in ons land
En ek het vanmiddag met 'n baie strategiese leier in ons land gepraat en hy sê die volgende, hy sê dis asof hierdie krisis, maar selfs voor die COVID-19 krisis, is dorpe besig om nader mekaar te kom. En onthou, as die Here na die kerk kyk, dan sien hy die kerk as individu, die kerk in die lokaliteit en die universele kerk. Dis die enigste kerk wat Christus sien. Al die name vir kerke is maar net ons eie identifisering van ons liggaam waar ons verteenwoordig is. Maar uiteindelik weet elkeen van ons moet gered wees, ons moet die Here dien, ons moet hom volg, maar die kerk in die lokaliteit kan net werk as al die lokale gemeentes in 'n lokale gemeenskap saamwerk. En ek wil profeteer dat ons gaan in die volgende 2 jaar groot herlewing reg oor Suid-Afrika sien. Dis alreeds besig om te gebeur in Bonnievale, Vicksburg. Dis besig om hier by ons te gebeur waar die hele gemeenskap saamwerk. Ek was vanoggend deel van 'n groot gesprek rondom Citrusdal waar al die kerke in Citrusdal saamwerk met die hele gemeenskap om 'n nuwe ekonomie vir ons dorp te kan vestig. En ek is ongelooflik opgewonde daaroor en ons is besig en glo dit gaan ook op ander plekke gebeur. So ek hoop ek het daai vraag beantwoord. Nou, ek wil net sien weet nog ietsie gevra of by julle kan sien wat nog geskryf is. Ons tyd is amper op. Ek wil weet, hoe vra jy 'n vraag? Sari wil weet hoe vra jy 'n vraag? Ek weet nie, sal iemand asseblief vir Sari help? Dit is op die video, so julle kan dit kyk. So baie dankie dat julle ingeskakel was. Dit was 'n wonderlike aand. Ek het veral geniet dat ons kon saam deel en saam gesels. Ek wil julle ook dan net weer vra, doen asseblief moeite om op die Google Classroom te kom. Ons sal die links oral stuur en kyk om vir julle dit deur te gee. Daar gaan ons dan die res van die week ook nog verder gesels. So onthou julle huiswerk om daai 4 gedeeltes deur te gaan. Ek sal dit ook nou op Classroom gaan plaas, sodat ons julle terugvoering daaroor kan kry. So baie dankie dat julle saam was. Ek het vir Chantal vra om hier na my te kom staan en te kom afsluit. Sy het hier by ons gesit die hele tyd. Nou sê sy vir my weer, nee, want dit is weer Jan onkant. Hierdie kant kom. Ek gaan enige kant kom. Hallo almal. Ja, Here, dankie dat u woord lewendig en kragtig is. Dankie dat u woord, Vader, wanneer ons dit met geloof ontvang, die vermoë het, die genade het dat ons kan verander. En dankie Here, wat 'n voorreg om saam te sit, kuier en geïnspireer te word deur die woord wat lewend geword het, deur die Heilige Gees in ons harte en ons lewens. Dankie dat hierdie nie net 'n lewensverrykende kursus is nie, maar dat u woord die lewende krag is, Here, om ons te verander, om meer soos Jesus te wees, in woord, in daad, in liefde. En dankie Vader, en dankie dat u Jesus gestuur het en dat hy die perfekte voorbeeld vir ons kan wees, van hoe ons kan wees, en dankie dat ons nie hoef te streef en te werk nie, maar dat u in ons wil en werk, en u ons verander, soos wat ons sien, when we behold you, soos wat ons u sien in die woord, en sien in mekaar, Here, en gewillig is om gehoorsaam te wees, verander u ons, en ons dankie vir daardie wonderlike krag, in Jesus naam, amen. Amen. Seën en vrede, genade, mooi bly.